Hoorie, wat het geword van Lisa, die lam, of wat ek al het julle het al sien eten? Die damiekie het ons lang al geëet, en sy was heerlijk. Hoorie, maar wat maak julle in die stad? My ma wil alweer die parlement sien. Oh, Chris Kruid. Yes. Onnodig, maar Kruid. Jy weet maas, jy ken al. Ek gaan een aanbieding maak in die parlement. Hansiekie, gaan kry die bord, laat ek bietjie vir dit verduidelik. Maar jy sal nie geloof wat daar is nie. Want ek weet, ek kom achter, julle jongetjies wat nie belangstel in die, wat aangaan in die politiek nie. Jy's 'n groot fout. Laat hy ding ruk, ek jou wys. Ek jou een paar dingetjies leer. Seker is nou iets legal. Nee, dit is werkelijk, werkelijk van toepassing op die hier en nou. Ja. Maar die ding seker nie, ek gaan hom op die hoogte aanbied nie. Maar kom, trek in die pootjes. Ek het hom. Skies. Is mama draag hier een stijf vas, ha? So handige kind hierdie. Rechte plaas, sien. Halve nou vir hy gekrap op sy arm. Nee, hy en hy gerkie, jongens, ek my rug draai, jaag hulle net aan. Sy toch maat gesê, maar gaan end kry met dit. Kan julle sien? Verstaan julle dit? Dis 'n bietjie skeef. Nominasies vir die... Ja. Hy is kruid, maar hy is kruid. Wat belangrik is, ons staan in die voorhand van nuwe dinge. So, ek gaan nou vir julle verduidelik wat ek voel die nominasies moet wees vir die nuwe kabinet. Goed. Jy weet ons mensies is nou by Davos, ne? Om daar te gaan begin 'n wetboom doen. Nou, wat belangrik is, ons moet verstaan, die nuwe man is Super Cyril. Nou, almal ken hom nog nie, hy is nie. Rama. Pos, wa. Nie Dani, wa. Rama. Pos, wa. Rama, pos. Maar dis Super Cyril, want weet jy wat, hy wie jy... Sy kop is daarom meer egalig, sy kop is nie in sulke segmente ingedeel nie. Hy, en weet jy, ek sien as hy sy iPad, as hy sy speeches doen, hy is net so met die iPad. Belangrik om die middelvinger te gebruik, want as jy dan wil vinger wys, dan wys jy so vinger, want die een werk op die iPad. So, weet jy, en sy speeches, fenomenaal. Ons het dan werkelijk nou van hier na hier gegaan. So, dis baie belangrik. So, hy het 'n groepie mense Davos te gevat, om te gaan geld kry, beleggers. Hy wil beleggers kry, terug in ons land, omdat ons nou varkstatus behaal het. Maar... Kan ek net dan hier die bord voorbereid? Ja, want ek gaan van net so'n parlement toe vat, net so. Goed so, hulle is nou by Davos om geld te kry. Zoompie het nie saamgegaan nie, hy is nie 'n stabiele man om saam te vat nie. Mens wil hom nie saamvat nie, want onthou nou, jy wil nou mense beïndruk om te sê, ons gaan nou weer in Suid-Afrika belê hierso. Maar ek het 'n vermoede, as hulle nou terugkom, so die naweekse kant, dan gaan hulle vir Zoompie sê, dis nou klaar. Ons is nou klaar. Hulle kan dit nie nou vir hom sê nie, want mens wil nie enige skommeling hê voordat jy nou daar is nie. So, wat ek vermoed het is, hulle sê vir hom niks nou nie. Nou, mense sê, hy skryf sy bedanking, weet jy, as jy gefire word, skryf jy nie jou bedanking nie. Jy word gevra om te gaan, so iemand sal dit vir jou skryf. Jy weet, so hoor jy daar waar hy nie. Nou, daar is 'n paar goedjies wat nou moet gebeur. Eerste ding is SAL, huge, weet jy, ons verloor 20 miljoen rand 'n dag, 'n maand. Ek kan nie onthou nie, baie geld. Ek dink payback vir die kolonialisme. Vat SAL, verkoop hom aan British Airways, dat hulle met die verliese sit. Dis mos nou payback, laat hulle met die finansiële verliese sit. Moet dit nie eintlik hashtag forgiveness wees? Daar is nie nou tyd vir forgiveness nie. Hierdie is finansiële besluite, so SAL moet waai. Dan, jy weet in die Vrystaat het ons nou hierdie skandelike ding met die melkkoekies. Kyk, jy kan nou dink as daar honderde melkkoeie is, hoeveel hangende eiers en spene daar is. Maar, dis nou 'n probleem. Nou, Ys Magashule, hy was nou ongelukkig in die Vrystaat. Jy weet, hulle daai geldjies gegee vir die koeikies. Het moes gegaan het vir die community. Dit is nie, dit is van daar af Sun City toe vir 'n Gupta troue. Waaruit? Ek leer nie vir jou nie so. Toe word eis nou die... Vir 'n watse troue? Gupta troue. Die Gupta kind, en of ander kind van India, maar die fan van Gupta. Maar hy is nou, Ys Magashule is nou die generaal van sekretarisses van die ANC. Is dit nie Secretary General nie? Secretary General, ja. Maar ek dink dis in elk geval verkeerd. Hy moet nie dit wees nie. Hy moet nog antwoord vir die koeie en hulle spene wat daar rondswaai en niks het gebeur nie. Ek dink hulle moet Zelda Legrandsie. Jy weet, sy was die regterhand van Madiba.
as ek nou so terugdink, sy is dan my sekretaresse by uitstek, sy moet nou eis, daai generaal van sekretaresses, sy moet daai pos vat, dan is daai probleem ook uitgesorteer. Wat? Ag, weet jy, dan voel toch die minister van kommunikasie, Mama Loko Kubai. Kyk, Kubai, Hankie Baai Kubai. Kyk, as jy so van het, daar is nie 'n katse kans dat jy gaan bly op 'n plek nie. So toe sy met daai van kom, toe ek die reshuffle genoem het, ek gesê, is 'n probleem, jy kan nie vir 'n kind so 'n naam gee nie. As daai kind 'n naam van Kubai het, weet jy, daai kind gaan Kubai waai. Nou, wat ek sê, nuwe minister van kommunikasie, Trevor Noah. Hy is 'n man wat kan praat, hy is baie aantrekliker, trek altyd mooi aan, vriendelik, hy is oor see, hy is bekend, hy maak grappies, hy vorder die taal, hy speel met die taal, hy kan alle dialekte praat, ja. Alle dialekte van Engels. Ek dink Trevor Noah, minister van kommunikasie, want ja, ou Kubai is nou, jy weet, sy die SAIK ook al, en al hy skandes is nou, ja, natuurlijk een groot ou, Gigabart, minister van finansies, Gigaba. Is dit nie eintlik computers, want ek is computers. Sy naam is Gigabyte, want nie allemaal kan Gigaba onthou nie. Ek dan nie allemaal is op die gevorderde vlak van politieke spraakzaamheid, soos ek nie. So, ou Gigaba, ek voel Bravin, Bravin Gordhan. Ons moet hom terugkry. Kyk, hy verbeel vir my so pensioen, kan nie werk nie. Die dode syfer, die sterfte syfer van pensionarisse is geweldig hoog. Ek dink ons moet vir hom sê, Bravin, kom terug. 3-4 jaartjies. Help ons om hierdie kachingchings weer recht te kry, want kyk, toe Ramaphosa inkom, toe daal hierdie rand teen die dollar na 12 toe. Nou luister nou van my, hierdie jaar December is hierdie rand, hier R10.40. Luister van my, as ons vir Bravin kan kry om hier in te kom, die rand ingepas. Baie belangrik. Volgende een. Patrou Millie Lamine. Jy sien, Sasa is een hartseer story, daar is meer, wel meer staatsambtenare as mense wat hierdie goeikies trek en goeikies kry, maar sy haar tyd is slak, ek sy is nou in een hof gedim, voor een commissie. Goeie toch, die vrou is nou so angst en spanning, sy kan eers meer Engels praat nie. Ja, sy het een tolk hoor. Wat so, het die Millies met haar te doen? Patrou Millie, dis haar naam. Is dit jou van haar? Patrou Millie Lamine, maar dan ons los om dat. Nou, in haar plek voel ek moet Amorei Hansie, hier is een wekker. Dit is nie een wekker nie. Dit moet wees wekker. Amorei Wekker van RSG, want sy praat lekker. Sy gesels, sy die water vir Beaufort gedoen, sy doen allerhande charity project. As daar nou iemand is wat weet om Sasa reg te kry, is dit sy. Dan moet ons onthou, jy het iemand nodig wat mooi kan communikeer met die poskantoor. Amorei, praat, soos 'n slingervel. Sy kan en ek wil vir jou sê, dis wat jy nodig het. En ons moet onthou, die poskantoor het altyd die pensionaris uitbetaal. Hoekom kan hulle nie aanhou nie? Ga mense weet nie. Ai, voel toch, sing. Ek het net vinnig gepraat, dis daar ook net ek. Maar ek voel daar is nie glas in tannie se bril nie. Ja, maar ek het nou gewoond geraak aan die ding, maar my oë is nou beter. Nou moet ek die raam dra, so. Anou Singh, hy was die CFO van Eskom. Hy is ook nou in hof geding, magtig, maar hy man sweet bullets. Nou terwyl hy sit en getuig, sit Bravin agter in hy komitee. Hy vreet nou al sy stories op, tot op 'n stadium toe staan Bravin op en hy sê vir hom, my magtig, jy laat Pinocchio jou lyk soos 'n waarseer. Jy lieg soos 'n tandetrekker. Toe sê hy vir hom, jy moet nou stadig. Anou Singh, kla. Nou, hy was die chief ook financial officer. Die chief wat? Van chief financial officer van Eskom. Maar die spanning het nou so erg raak, hy het in elk geval bedank. Goeie roep van sy kant af, hulle was op die punt om te fire. Maar wat ook belangrik is, Anou Singh, sy collega is Bat Tsotsi. Zola Tsotsi. Sy naam is Zola Tsotsi, dit sê ons nou vir jou, die man het nie 'n katse kans om 'n eerbare posisie te bekleen nie. Ek bedoel, jy kan nie, hoe kan, hierdie lyk nou vir my so zoompie, maar weet jy, hy gaan ook in elk geval voor die komitee, moet op die stadium getuig, ek kan dit vir jou sê. En dan natuurlijk voel toch Liz Brown, ek wil vir jou sê, sy is nie meer Liz vir Brown nie, sy is Liz vir weghardloop, want sy is oor Eskom, maar oor sy oor Eskom is, is daar niks oor van Eskom nie. Ja, hulle is bankrot, so ek voel dis die skommelinge en dan natuurlijk,
Theresa May van Engeland, so 'n voorloper vrou vir ons, jy weet. Sy het nou die dag gesê, hulle gaan 'n minister aanstel van eensaamheid. Ja, 'n minister van eensaamheid. Toe dink ek, as die Engelse dit doen, kom ons kyk ook daarna. Nou, Nkosazana Dlamini Zuma. Kyk, sy is dan nou makkelijk die eensaamste persoon. Sy is baie soos Hillary Clinton. Haar man was die president, toe mis sy die boot. Sy het niemand nie, sy het nog die Zuma van, maar verder het sy niks nie. So, jy weet, en sy lyk vir my baie soos die Mona Lisa. Geen uitdrukking nie, geen gevoelens nie, geen charisma nie, niks. So, sy het nou verloor teen Rama Poswa. Sy verloor, ek dink sy moet minister van eensaamheid word. En dit is my opsomming, hierdie is die eerste paar stommelinge. As ek nou vir Super Cyril een paar lesies kan gee, sou ek sê, kom ons begin met hierdie. Ek sal nie ophou my werk te doen om hom te help nie, want kyk, ek is mos nou Twitter, ek het nou van my paar boodskapies gestuur, hy antwoord wel is waar nie, maar ek weet hy is 'n besige man. Weet iemand Tannie Twitter? Want dis, well, dis soos een... Ons hier die ding gelaai, dis een of ander ding wat ek op tik op hom. En baie keer dan sê die characters is klaar, dan denk ek, man, my characters is nog lang nie klaar nie. So dit is wat ek in die parlement gaan voorlê. Ek wil hulle moet verstaan, ek het vir hulle julle plan, ek gaan hulle nie geld vra nie. So, wat denk julle toe? Ek love die presentation. Ek weet net, ek weet nie hoe hulle dit gaan vat. Kyk as 11 landstale. Die kans dat hulle my nie gaan verstaan nie, is uitmuntend. Ja, ja. Maar die prentjies, jy kan dit nie mis nie. Generaal van sekretaresse, ek bedoel, hierdie spreek vir homself. As jy hierdie bord neersit, gaan hulle almal dit, hierdie story. So, ja, ek is opgewonde. Ek voel, ons kan nie verkeerd gaan met die parlement bietjie 'n paar aanduidings te gee nie. Want Super Cyril is 'n man wat luister vir die mense. Want die mense het hom gekies, hy luister vir die mense. Ja. Ja. Kan ons lunch bestel hou? Want ek redelijk honger. Wanneer jy honger is, ek is nog op. Ja. Goed. En dan, kom ons doen dit dan maar, want as jylle, jy sien, dis wat my klaar, jy stel nie so lang in die politiek nie, ek weet nie of jylle... Soos, hulle met edders soos millennials is gebruik, ja, wat soos... Dit gaan nie help, jylle gaan daarmee aan. A fresh approach, soos hierdie, kon digital gewees het. Ek love het ou, kan jy my asseblief nie verkeerd verstaan nie, ek love het, dis net soos... Ek weet nie hulle, hoe hulle dit sal ontvang nie. Fantasties, as jy my vraag. Ek gaan eerder net niks sê.